Jou daaglikse CLF inspirasie. Job. Onder alles het Job nie gesondig of God iets verwyd nie. Ons lees dit in Job 1 vers 22. In die Ou Testament lees ons van 'n man met die naam Job. Hy het die Here gedien en van verkeerde dinge weggebly. Hy het 7 seuns en 3 dogters gehad en was 'n baie ryk man. Op 'n dag het die duiwel vir God uitgedaag en gesê dat Job net so 'n goeie mens is omdat God hom seën. As Job al sy besittings verloor, sou hy nie meer vir God dien nie, het die duiwel gesê. God gee toe vir die duiwel die mag oor al Job se besittings, maar het hom verbied om aan Job self te raak. Toe word al Job se besittings en diere gesteel en hy verloor alles. Ook al sy kinders sterf. Job het alles verloor. En tog het Job nie vir God daarvoor verwyd nie. Hy het bly glo dat God vir hom sal sorg. Soms kry ons ook teëspoed in die lewe. Ons verstaan nie die teëspoed nie, maar ons kan bly glo dat God by ons is en in die toekoms vir ons sal sorg. Kom ons bid saam. Here, as dit met my swaar gaan, help my om soos God op U te vertrou en nie te sondig nie. Amen.